In hierdie les kyk ons na saamgestelde hoeke. En dan net voor ons begin, vinnige hersiening oor hoe om wiskunde te doen. So nommer 1, skryf die voorbeelde af. Vra jou onderwyser as daar enige stap is wat jy nie verstaan nie. Nommer 2, vraat, en tensy die vermoë het om fiks te word terwyl jy kyk hoe iemand anders hardloop, moet jy die vraag eers op jou eie probeer voor jy die antwoorde kyk. Merk jou antwoorde as dit verkeerd is. Skryf die regte antwoord neer, maak seker jy verstaan waar jy fout gemaak het. Dit sal jou in staat stel om beter te doen die volgende keer wat jy dieselfde tipe vraag doen. So om te begin, ons het die volgende formules. Hierdie is ons saamgestelde hoeke se identiteite. En dit is as ons meer as een hoek het, of as twee hoeke saam geplus of geminus word. So vir sin A plus B, dan lyk die identiteit as volg, het ons sin A kos B plus kos A sin B, en vir kos A plus of minus B is dit kos A kos B minus plus of minus sin A B, sin A sin B. Nou, hoe ek dit onthou, is ek denk altyd aan sin as die goeie ou en kos as die slegte ou. So, sin neem kos in ag, so hy deel wat hy het, hy vat vir homself, gee 'n bietjie vir kos en dan kry kos eerste 'n beurt en dan sin en die teken bly ook dieselfde. Maar kos wat sleg is, dink net aan homself, so hy vat eers alles vir homself en dan verander hy sommer die teken en dan al wat oorbly, wat ook al oorbly, gee vir sin, want dit is maar net 'n simpel manier hoe ek dit altyd onthou. Net 'n oorsig van hierdie video. Ons gaan kyk na die uitbreiding van gegewe uitdrukkings, dan die vereenvoudiging daarvan, dan evalueer die uitdrukkings deur middel van spesiale hoeke te gebruik, dan die kwadrante waar ons die K-diagram gebruik, dan identiteite en laastens gaan ons kyk hoe om vergelykings op te los. Nou al hierdie het ons voorheen gedoen. Hierdie gaan nou net in terme van saamgestelde hoeke wees. Ons begin met die uitbreiding. So, die volgende vraag sê, brei die volgende uit. Nou, as jy die formules uit jou kop uitken, is dit heel makkelijk en ek stel voor dat jy doen. Die formules gaan in die eindeksamen se formuleblad wees vir graad 12, maar as jy dit wel uit jou kop uitken, dan herken jy dit baie makkeliker as die vraag opkom. En dit word rarig handig in sekere vraag vir al identiteite. Ok, so ons het sin 2a, 2 alfa plus 40, en as ek dit uitbrei, het ek sin 2 alfa kos 40 plus kos 2 alfa sin 40. So vraag 15.1. Ons brei die volgende uit en dit is kos, so ek gaan sê dit is kos A en dan kos 2B. Hy verander die teken na plus sin A en dan sin 2B. Ok, so dit was heel makkelijk, dit was om het net uit te brei, en nou gaan ons aan en kyk hoe om te vereenvoudig. So, ons word die volgende uitdrukking gee, en ons sê, en dit sê vereenvoudig die volgende uitdrukking. Nou, as ons kyk na die, dan sien ons is kos, kos, sin, sin. So, hierdie ene behoort aan kos, en die hoeke is 2 theta en theta, en die teken hier is 'n minus, dit beteken dan dat hy 'n plus gaan wees, 2 theta plus theta, en dit is gelyk as ek het verder vereenvoudig, het ek kos 3 theta. Dan vir vraag 16.1, so vereenvoudig volgende, en hier het ons sin, kos, kos, sin, so dit is sin se saamgestelde hoek, sin, en my hoeke is 5x en 2x, so dit is 5x, en die teken is 'n plus 2x, en as ek dit vereenvoudig, het ek sin 7x.
voorbeeld 17, so vereenvoudig hierdie. Hier het ons sin 3 beta, sin 2 beta, plus cos 3 beta, cos 2 beta. Nou, hierdie lyk baie soos die cos 1, behalwe die 2 moet omgeruil wees, want cos kom eerste. So, ek gaan dit net skryf as cos 3 beta, cos 2 beta, plus sin 3 beta, smal met sin 2 beta. So, hierdie is dan cos. So ons twee hoek is 3 beta en 2 beta, 3 beta en cos verander die teken, so dit word 'n minus 2 beta. En dan vereenvoudig ons dit verder, 3 minus 2 is 1, so dit is net cos beta. Right, vraag 17.1. Nou, weer eens het ons sin en cos en cos, so, en cos kom eerste, so ek gaan hierdie twee terme omruil, maar jy moet nou versigtig wees, want die teken voor die term gaan saam met die term, so hierdie gaan wees minus cos 2a, cos a, plus sin 2a, sin a. Ok, voor ons die nou verder kan gaan, moet ons net een minus uithaal, so die minus kom uit, dan het ons net daai oor, en daai word dan 'n minus sin 2a sin a, en nou kan ons die dit vervang met sy saamgestelde hoek, so dit is, die minus is buite, ons het cos, die hoeke is 2a, die teken verander na 'n plus toe en a, en dan vereenvoudig ons het net as minus cos 3a. Ok, so daar het ons vereenvoudig gedoen. Ons gaan nou aan na evaluering. So die voorbeeld 18 sê, evalueer die volgende uitdrukking sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. Nou, as ons dit moet evalueer sonder 'n sakrekenaar, moet ons altyd uitkyk vir spesiale hoeke. En ons spesiale hoeke is as volg 0, 30, 45, 60, 90, 180, daai kan ons allemaal kry sonder sakrekenaar. Nou, hierso sien ons, het ons cos 40, cos 20 en dan sin. So hierdie ene lyk baie soos ons saamgestelde hoek van cos. So ek kan dit oorskryf as cos en my een hoek is 40 en my ander hoek is 20, maar die teken is minus, waar cos het verander, word het plus 20. En dan vereenvoudig ek het na cos 60. Alright, so nou het ons 'n spesiale hoek, so nou kan ons net basies ons driehoek gebruik, ons 30, 60 grade driehoek, waar 30 daar lê en 60 hier, dan het ons 1, 2 en 3, en cos se identiteit sê aangrensende sy oorskyn sy, so dit is dan gelyk aan aangrensend wat 1 is, oorskyn sy wat 2 is. Dan vraag 18.1, hier het ons sin 280, cos 100, minus cos 280, sin 100. So hierdie sin, cos sin is sin sê identiteit, so sin en ons hoeke is 280 grade, teken by die selfde en die ander hoek is 100 grade. Dan word dit net eenvoudig sin 180, nou om sin of cos van 180 te kry, gebruik ons sin se grafiek en die grafiek lyk as volg, waar hy tot en met 360 gaan, die helfte van dit lê hier by 180, so hier kan ons sien, om van die grafiek af te lees, dat sin 180 is 0, waar hierdie boontoe gaan na 1 en hierdie ene na minus 1. So hierdie antwoord is dan net 0. Vir voorbeeld 19, so sin 80, sin 40, minus sin 10, sin 50. Nou, dit lyk nie soos enigeen wat ons ken nie. Alhoewel, as ons mooi kyk na hierdie hoek en hierdie hoek, hulle saam is 90 grade, en hierdie hoek is ook 90 grade. Nou, as ons onthou met die reduksieformule,
dat as ons bijvoorbeeld sin en kos wil verander, het ons dat sin 90 minus theta is gelijk aan kos theta. So die complementaire hoeken, so sin kan in kos verander word deur sy complementaire hoek in plaas in sy plek te sit. So hierdie is ook gelijk aan kos 10 en jy kan dit toets op jou calculator, daai is gelijk aan daai. En so wat ek gaan doen is om dit eers uit te brei. Ek gaan sê hier het ons sin 90, want 80 is dieselfde as 90 minus 10. En dan het ons hierdie ene, gaan ek verander in sin 90 minus 50. Dit is dieselfde as 40. Minus, dan gaan ek hierdie twee net so oorskryf, sin 10 en sin 50. Alright, nou kan ons die reduksieformule gebruik. So die reduksieformule sê dat as hierdie 90 is, dan verander die terugfunksie in die koefunksie. So dit is dan kos 10 en daai word kos 50 minus sin 10 en sin 50. Ok, dan kan ons nou die kos identiteit gebruik waar ons twee hoeke 10 en 50 is. So dit is kos, eerste hoek is 10, teken verander na plus 50. Ok, so nou kan ons dit net verder vereenvoudig en dit word dan kos 60 grade en dan om hierdie met speciale hoeke te doen kan ons net die driehoek teken. So die is dan 30, 60, 1, 2 en 3 en vir kos het ons aangrensend op skyn, so dit is dan 1 op 2. Vraag 19.1, so evalueer die volgende. Het ons kos 20, kos 25, kos 250 en kos 115. So kom ons kyk of ons hierdie 2 kan verander, want ons weet nou redelijk waarna ons mik of wat ons soek. Ons wil eindelijk kyk of ons die met reduksie kan verander in sin. En as ons dit vergelyk met hierdie, 20 en 250 saam gee 270. So ons weet ook, as ek 270 het, byvoorbeeld, as ek sê sin 270 minus theta, en 270 minus lê in die derde kwadrant, so sin is negatief in daai kwadrant, dit word minus cos theta, en dit is omdat 90 en 270, as dit as jy die reduksieformule toepas, dan verander dit in die koefunksies, en as ons selfde het cos 270 minus theta, dan is dit weer eens derde kwadrant waar cos ook negatief is, so dit word minus sin theta. So hierdie gaan ek nou opbreek deur te sê, kom ons skryf net daai neer, ons het cos 20 grade, cos 25 grade minus cos. Nou hierdie breek ek op in 270 minus 20, want is dieselfde as 250, 270 minus 20, en hierdie ene, as ek 25 en 115, ek weet 115 minus 25 geef my 90, so dit beteken ek kan hom opbreek in 90 plus 25, en daar kan ek al twee die reduksieformules toepas. So hierdie is dan kos 20, kos 25 minus, nou hierdie word sin 20, maar negatief sin 20, en daai ene word, nou kos 90 plus, dit is in sin se kwadrant, so kos is nog steeds negatief in daardie kwadrant, so dit word negatief sin 25. So voor ons aangaan, gaan ek net hierdie tekens vereenvoudig, so hierdie minus en daai minus word 'n plus, dan het ek kos 20, kos 25, daai minus is nog steeds daar, daai minus en minus word 'n plus, so dit is dan sin 20 en sin
25. Right, en dan kan ek sien, hier is diezelfde as kosse, saamgestelde hoeke, se identiteit, so ek het kos, en my eerste hoek is 20, so kos verander die teken na 'n plus, en dan het ons 25. So ek vereenvoudig dit na kos 45 toe. Dis 'n spesiale hoek, waarvan ek die 45 grade hoek, driehoek kan gebruik, waar elkeen van die sy 1 is, en daarin is vierkantswortel van 2, kos is aangrensend op skuins, so die antwoord is dan 1 op vierkantswortel van 2. Alhoewel, ons los nooit ons finale antwoorde waar die wortel onder lê nie, so wat ons doen is dan maal ons net bo en onder met vierkantswortel van 2, so dit gaan dan vereenvoudig na vierkantswortel van 2 op 2. Vir voorbeeld 20, nou evalueer die volgende, het ons sin 75, so weer eens, dink as hulle sê sonder sakrekenaar, en jy het net grade as jou hoek, dink aan speciale hoeke, hoe gaan jy speciale hoeke kry, en jy kan ook vir jou die speciale hoeke uitskryf, 45, 60, 90 en so aan. So, hoe gaan ek 75 kry met hierdie speciale hoeke? So, ek kan sien dat 30 plus 45 geef my 75, so ek gaan hom opbreek in 30 plus 45 grade. En dan kan ek my saamgestelde hoeke toepas hier. Ons het sin, so dit word sin 30 grade, kos 45 grade, plus kos 30 grade, en sin 45 grade. Right, en dan kan ons speciale hoeke toepas. Ek gaan net my driehoekies hier so teken, dis my 45 grade en my 30 en 60. Hier so het ons 45, daar is 1, 1 en vierkantswortel van 2, daar is 1, 2 en vierkantswortel van 3. Alright, so sin 30, sin van ons werk uit die 30 grade hoek, en dit is teenoorstaande op skuins, so dit is 1/2. En dan het ons kos 45, ons werk uit hierdie hoek, en dit is aangrensend op skuins, so dit is 1 op vierkantswortel van 2, plus kos 30, werk hier uit, aangrensend op skuins, vierkantswortel van 3 op 2, dan het ons sin 45, so dit is teenoorstaande op skuins 1 op vierkantswortel van 2. Nou, al hierdie, as sodra jy hierdie neergeskryf het en jou driehoek is geteken, dan is dit veilig om jou sakrekenaar te gebruik, net om hierdie verder te vereenvoudig. So, hier gaan ek net sê, 1/2, 1 op 2, maal met 1 op vierkantswortel van 2, plus maal met 1/2 of 1 op vierkantswortel van 2. Ok, so hierdie geef ons vierkantswortel van 6 plus vierkantswortel van 2 oor 4. So dit is vierkantswortel van 6 plus vierkantswortel van 2 op 4. So in hierdie vraag het ons sin 15. Nou 15 is een van twee goeders. Dit kan 45 minus 30 wees, of dit kan 60 minus 45 wees. So enige een van die twee kan jy gebruik en altoe sal vir dieselfde antwoord gee. Sorry, is 45. So kom ons gebruik maar die tweede ene. So ons gaan daai opbreek in 60 grade minus 45 grade, en dan brei ons dit uit, ons het sin 60 kos 45 grade minus kos 60 grade en sin 45 grade. Ok, so weer eens gaan ons net ons driehoeke gebruik, so ons het ons 45 grade en ons 30 en 60 grade, hier is die 45, daar is die 60, daar is die 30, 1, 1 en 2, 1, 2 en 3, ok, so sin 60 van hierdie hoek af,
is teenoorstaande op skyn, so dit is vierkantswortel van 3 op 2, en dan het ons kos van 40, wat aangrensend op skyn is, so dit is 1 op vierkantswortel van 2 minus kos 60, uit hierdie hoek uit, is aangrensend op skyn, so dit is 1 op 2 maal met sin 45, wat teenoorstaande op skyn is 1 op vierkantswortel van 2. Alright, so weer eens, sit ons dit net so in die sakrekenaar, ons het die vierkantswortel van 3 op 2, dan maal ons dit met 1 op die vierkantswortel van 2, en minus 1 op 2, en dan 1, oeps, die 1 op vierkantswortel van 2. Oké, so dit is vierkantswortel van 6 minus, like amper soos die vorige ene, vierkantswortel van 2 op 4. Oké, so dit was die evaluatie van, met gebruik van speciale hoeken, en dan volgende kyk ons na die kwadrante en die kaasdiagram. Alright, voorbeeld 21 sê as sin P gelijk aan minus 3 op 5, P is element van 0 grade tot 270 grade ingesluit, en kos Q is 4 op 5, Q is element van 180 tot en met 360, bepaal kos Q minus P sonder die gebruik van een sakrekenaar. Nou, eerstens, hierdie is die somme waar ons die kaasdiagram teken. Hierin is net bietjie meer ingewikkeld, omdat hy twee hoeken bevat. Maar jy gaan nou een diagram vir elk van hierdie hoeken teken. So eerst kom ons begin met sin P. So ons het hierdie twee kritiese inligting nodig, om te weet in watse kwadrant. So eerstens sien ons dat sin P is negatief. So in watse kwadrant is sin negatief is in die derde en in die vierde kwadrant, en dan sien ons dit gaan van 0 grade na 270, so van 0 is 1 van hierdie 3, van daai en daai en of daai, so nou kyk ons, waar het al twee van hierdie voorgekom, en ons sien dat al twee kom voor in die derde kwadrant, so dit beteken ons gaan die derde kwadrant gebruik. Ok, en sin P, so nou werk ons asof ons uit nou die hoek van P is eintlik hierdie hele hoek hier. Maar ons werk uit hierdie driehoek asof ons net uit hierdie hoek uitwerk. So, teenoorstaande op skyns, dit is sin. Teenoorstaande, so dis minus 3 op skyns is 5. Nou, die teken kan bo, onder of net hiervoor wees, maar jy moet versigtig wees met die tekens, laat jy die negatief, waar hierdie een negatieve y-waarde is, gaan jou teken die negatief saam met die 3 wees. Hierdie lente hier is altyd die positieve lente, want die lente kan in realiteit nie negatief wees nie. En hierdie is waar jou koördinate van jou x negatief is. So, ons gaan Pythagoras gebruik en hierdie waarde is uitwerk. Dit is, so my x kwadraat is 5, die nog even vierkant word nie, 5 kwadraat minus die kortsy. So, nie, minus 3 kwadraat. So, x is dan die vierkantswortel van 25 minus 9. So, ons kan dit net vinnig op die sakrekenaar sit, dan het ons die vierkantswortel van 25 minus 9. En dit geef my 4. Alright, so hierdie is minus 4. Ok, so kom ons kyk om die ander ene te teken. Ons het nou kies, so kos is positief, kos is positief in die eerste kwadrant en in die vierde kwadrant, ons beperking gaan van 180 na 360, so as 180 hier lee, gaan hy van 180, so dit is of hierdie kwadrant of hierdie ene, en ons kan sien dat al twee lee in die vierde kwadrant, so dit is waar ons diagram gaan teken, en ons hoek is eintlik hierdie hoek hier, die, maar ons gaan werk uit hierdie hoek uit, so vir kos wat aangrensend op aangrensend op skyns is, gaan die 4 hierof is aangrensend
op skyns, waar hierdie die teenoorstaande sy is, dan kan ons net die teenoorstaande sy uitwerk, en as ons hom uitwerk, waar ons y kwadraat is gelijk aan 5 kwadraat minus 4 kwadraat, y is die vierkantswortel van 25 minus 16, dan kry jy 9, vierkantswortel van 9 is 3, so hierdie ene was 4 gewees. Alright, so hierdie is dan negatief 3, omdat hy in die negatieve y-waarde val. Ok, en dan kan ons basis begin. Ons het cos k minus b, so in die examen gaan jy nie gesê word, jy moet nou saamgestelde hoeken gebruik nie, so jy gaan dit self moet herken. Jy moet sien, hier is nou twee hoeken, so kom ons probeer om het uit te brei met die saamgestelde hoeken. So ons het cos k, cos p, en dan plus sin k, sin p. Right, nou kan ons enig van hierdie waardes, ons is klaar sin p se waarde gee, en ons is klaar cos k se waarde gee. Cos k is 4 op 5, en cos p, as ek na die diagram kyk, werk uit hierdie cos is aangrensend op skyn, so cos p is minus 4 op 5, plus sin k, ons gaan na die ene, is teenoorstaande op skyn, so dit is minus 3 op 5, en sin p is vir ons gegee, minus 3 op 5. Ok, dan vereenvoudig ons net, so hierdie is makkelijk om te vereenvoudig, is net minus 16 op 25, plus 9 op 25, so hierdie gee dan vir ons minus 7 op 25. Vraag 21.1, so ons sê dat cos a 4 op 5 is, sin a is negatief of kleiner as 0, cos b is 12 op 13 en val tussen b val tussen 0 en 90, bepaal sin a minus b. Eerste ding wat ons gaan doen is, ons gaan vir hoek a en b diagramme teken. En nou gaan ons net eers bepaal waar lê A. So as cos positief is, cos is positief in hierdie twee kwadrante, sin wat kleiner as 0 of in ander woorde negatief is, sin is negatief in hierdie twee kwadrante, dan lê dit in die vierde kwadrant. Alright, so as hierdie my hoek A is, dan het ek vir cos as 4 op 5 wat aangrensend op skyns is, so dit is 4 op 5. Ons het voorheen met Pythagoras uitgewerk dat, so jy gebruik nou net, y kwadraat is gelijk aan 5 kwadraat minus 4 kwadraat, en dan werk ons uit dat hierdie gelijk is aan 3 as jy net vir y oplos. Alright, so dan vir cos b, vir die b, ons het om dat y positief is, hy is positief, cos is positief in die eerste en die vierde kwadraat, en b val tussen 0 en 90, so dit sê vir ons dat hy definitief in die eerste kwadrant gaan wees. En cos wat aangrensend op skyns is, so aangrensend op skyns, en hierdie kan ons uitwerk met Pythagoras, so ons het y kwadraat is gelijk aan die skynsy 13 kwadraat minus die ander kortsy 12 kwadraat, so dit gee vir ons, y is gelijk aan die vierkantswortel van 13 kwadraat minus 12 kwadraat, en as ons dit in die sakrekenaar sit, die vierkantswortel van 13 kwadraat minus 12 kwadraat is gelijk aan 5. Alright, so daar is 5. Ok, so nou om sin a minus b te bepaal, het ek sin a cos b plus, hy bly die selfde teken, het bly minus, cos a sin b. Right, sin a. Sin a, nie vir ons gegeen nie, sin a, hierso, teenoorstaande op, hierdie is 'n minus, en hierdie is alles positief. Ok, teenoorstaande op skyns is minus 3 op 5, cos b is vir ons gegee, is 12 op 13, minus cos a
is 4 op 5. En sin B. Hier is ons B. So sin teenoorstaande op skuins is 5 op 13. Kom ons sit dit in die sakrekenaar. Dan het ons minus 3 op 5 maal met 12 op 13 minus 4 op 5 maal met 5 op 13. Oké, okay, so dit is minus 56 op 65, minus 56 op 65. Alright, so dit was die kwadrante. Volgende gaan ons kyk na identiteite. So, voorbeeld 22 sê bewys die volgende identiteit. Nou, ons gaan met hierdie kant begin, omdat hy die meer gecompliceerde een is, en ek kan dadelijk sien, ek kan probeer om die uit te brei. So as ek sê, onthou ons moet sê dat ons werk met die linkerkant, of ons begin met die linkerkant, en dan moet jy linkerkant heeltemal net oorskryf soos hy is. So cos P plus Q plus cos P minus Q. Alright, en dan kan ons hulle uitbrei. So ons het cos P cos Q minus sin P sin Q plus cos P cos Q plus sin P sin Q. Right. Gelijksoortige terme, hier is cos P cos P Q selfde hier. Dit word geplus, so as ek bijvoorbeeld sê x plus x, dan kry ek 2x. So as ek sê die plus die, dan kry ek 2 cos P cos Q, en minus sin P sin Q plus sin P sin Q, as ek sê minus x plus x, dan kry ek 0. So hierdie kanseleer mekaar uit, en dan het ons net die rechterkant, so dit is dan gelijk aan die rechterkant. So vir vraag 22.1 doen ons precies dieselfde wat ons nou net gedoen het, waar die linkerkant het ons gelijk aan sin A plus 30 minus sin A minus 30. Ok, so hierdie is dan sin A cos 30 plus cos A sin 30. Minus sin A cos 30 minus, nou met hierdie minus moet ek hakies hier sit, want hierdie minus gaan inmaal as ek meer as een term het. So hierdie is dan cos A sin 30 en dan vereenvoudig ons net deur die hakies uit te maal, so ons het nog steeds die sin A cos 30 plus cos A sin 30 minus sin A cos 30 plus cos A sin 30. Ok, gelijksoortige terme, die sin A cos 30 kom voor hier en hier. Die ene is een plus, die andere is een minus, so dit word 0. So dit word dan cos A sin 30. En nou om het verder te vat, 30 is een speciale hoek, so dit beteken ek kan my driehoek gebruik, waar ek 30 graden hier het, dis 1, 2 en 3, vierkantswortel van 3, en sin is regoorstaande oor skyn, so ek het cos, as ek hierdie word, as ek hierdie plus en hierdie plus, dan word het 2, cos A sin 30, so dan het ek sin 30 wat teenoorstaande op skuins is, so dit is 1 op 2 in plaas van sin 30. En om dit te vereenvoudig kan hierdie 2's uitkanselleer
dan het ek net kos A oor. En dit is gelijk aan die rechterkant. Voorbeeld 23, hier het ons kos 2 theta is gelijk aan 2 kos kwadraat theta minus 1 en ons moet dit bewys. Nou, dit lyk of hierdie kant meer gecompliceerd is, maar ek gaan aan die kant begin, want aangesien ons nou bezig is met saamgestelde hoeke, en wat ek wil doen is om hierdie 2 theta op te breek in theta plus theta, en dan kan ek my saamgestelde hoek net eenvoudig uitbrei en kyk wat ek kry. So, ek gaan begin deur te sê die linkerkant is gelijk aan cos 2 theta en ek breek het op in cos theta plus theta en dan brei ek het net uit, so ek het cos theta minus sin theta. So hierdie is cos kwadraat theta minus sin kwadraat theta. Alright, ons het nou, ons kan sien ons het hierdie cos kwadraat theta, so nou moet ons iets doen met hierdie sin kwadraat theta. Nou, daar is twee maniere wat ons nou verder kan gaan. Ons kan of dit net hier los en aan die rechterkant begin, want wat ons nou gaan gebruik is hierdie, ons gaan sê sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta, dit is graad 11 identiteite, is gelijk aan 1. So ek kan of aangaan hier en die sin kwadraat theta vervang met, as ek oplos vir sin kwadraat theta, dan kry ek 1 minus cos kwadraat theta. So ek kan of dit vervang daarin en dan gaan ek eventually aan die rechterkant uitkom. Maar kom ons maak het interessant en kom ons, ons stop daar en ons begin nou aan die rechterkant. So die rechterkant is gelijk aan 2 cos kwadraat theta minus 1. Dan die 1 vervang ek met my identiteit, so dit word 2 cos kwadraat theta minus, dan het ek sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta. Alright, en vereenvoudig dit, maal die hakies uit natuurlijk, so 2 cos kwadraat theta minus sin kwadraat theta minus cos kwadraat theta, het ek 2 cos kwadraat theta minus cos kwadraat theta, so dit is basis 2x minus x is gelijk aan, 1x of x, so hierdie gaan dan net wees cos kwadraat theta minus sin kwadraat theta, en nou het ons op 'n plek gekom waar die, ons die linkerkant gemanipuleer het tot op 'n punt en die rechterkant tot op 'n punt en ons het nou bewys dat ons hulle na dieselfde uitdrukking toegevat het. So daarom kan ons sê dat die linkerkant is gelijk aan die rechterkant. So vir vraag 23.1 bewys die volgende identiteit en ons kan weer eens precies dieselfde doen wat ons nou met die voorbeeld gedoen het. Ons sê die linkerkant is gelijk aan 2 sin 2p en dan breek ons dit op in sin p plus p en dit word sin p cos p plus cos p sin p. Nou, hierin is aansienlik makkeliker, aangesien hierdie twee eindelijk gelijksoortige terme is, waar ek sê xi is dieselfde as ix, kan ek net sin en cos omswaai en dan hulle by mekaar tel. So sin p cos p plus sin p cos p en dan as ek hulle by mekaar tel, dan kry ek 2 sin p cos p wat gelijk is aan my rechterkant. En dan sy bewys. Bijvoorbeeld 24 bewys ons die volgende. So hierin is een bykie meer gecompliceerd, waar ons sin 5a plus sin 3a, en dan het ons hierdie, nou, kyk mooi na wat ons het, hierso, ons het hoeke wat ons kan opbreek, ons kan sê 1 plus 4 of 2 plus 3, en hierdie, as jy dit herken, dit kom uit die sin se formule uit. So, wat ek gaan doen is, en
as ons na die hoekie hier kyk, dan sien ons dit is 'n 4A en 'n 1A. So as ons besluit waar gaan ons, hoe gaan ons hierdie opbreek, gaan ons hier, kan ons hierdie, ons kan ons net kyk na wat ons soek. So ek gaan hierdie opbreek in 4A plus plus A en 3A gaan ek opbreek in 4A minus A. So ek gaan weer eens begin en sê die linkerkant is gelyk aan sin 5A plus sin 3A en dan gaan ek begin deur te sê dit is sin 4A plus A plus sin 4A minus A. En nou kan ons net voortgaan en uitbrei en vereenvoudig. So hierdie is sin 4A cos A plus sin of cos 4A sin A plus sin 4A cos A en minus cos 4A sin A. Kyk, ons kyk uit vir gelyksoortige terme. Ons het sin 4A cos A. Hierso is dit ook. Daarin en daarin. So hulle plus, hulle word 2. Sin 4A cos A. Hier het ons plus cos 4A sin A minus cos 4A sin A. So hulle is gelyk aan 0. Maar hier het ons ons regterkant ook. So dan kan ons net sê is gelyk aan regterkant en dan is ons klaar. So vir vraag 24.1, nou het ons cos 5a cos a en ons wil hierdie kry. Nou kom ons begin met hierdie kant en ons breek hierdie hoeke op en wat ons wil hê is 3a en 2a. So 5 is dieselfde as 3 plus 2, so hierdie ene gaan ek opbreek in 3a plus 2a en 1 is dieselfde as 3 minus 2. So hierdie ene breek ek op in 3a minus 2a. Oké, okay, so ons moet begin deur te sê linkerkant is gelyk aan cos 5a plus cos a en dit is dan cos 3a plus 2a plus cos 3a minus 2a. En dan is dit redelijk makkelijk van hier af. Ons het cos 3a cos 2a teenoorstaande teken sin 3a sin 2a plus cos 3a cos 2a. Nou ek gaan net die onder aangaan, dit word 'n plus, dan het ons sin 3a cos sin 2a. Alright, gelyksoortige terme, cos 3a, cos 2a, is hier en hier, en dit plus, so dit word 2, cos 3a, cos 2a, hier is minus sin 3a, sin 2a, plus sin 3a, sin 2a, so hulle is gelyk aan 0, en hier is ons rechterkant, so ons sê dit dan is gelyk aan rechterkant. Bewys die volgende identiteit. So, hierdie is eintlik die reduksieformule waar ons bijvoorbeeld sê sin 180 plus waar hierdie 180 is en 180 plus is in die derde kwadrant, so sin is negatief daar en dan doen ons die reduksieformule. Maar ons mag dit nou nie hier gebruik nie, want ons moet dit eintlik bewys. Nou, wat ons kan doen is om te begin deur ons saamgestelde hoeke uit te brei. Ons sê linkerkant is gelyk aan sin 180 plus theta en om dit uit te brei het ons sin 180 cos theta plus cos 180 sin theta. Right, en dan het ons nou die sin 180 en cos 180 kan ons met die grafieke bepaal. Sin se grafiek lyk so, waar hierdie tot 360 is, die helfte van dit is 180, so ons sien dat sin se waarde op 180 is 0, so hierdie gaan dan 0 wees, en dan het ons cos theta daar, plus, nou cos 180, cos se grafiek, lyk so,
En hierdie gaan tot op 100, ach, 360. Die helft van dit, 180, let daar. Hierdie gaan op na 1 toe, gaan af na minus 1 toe. So 180, koste waarde op 180 is minus 1. So hierdie is minus 1 sin theta. En die term word 0, enig iets smal met 0 is 0. Hierdie vereenvoudig na minus sin theta. En daar het ons die rechterkant. En dan is ons klaar. So om dieselfde vir hierdie te doen, het ons die linkerkant is gelijk aan sin 270 grade plus theta. En ons brei om uit deur te sê sin 270 grade cos theta plus cos 270 grade sin theta. Ok, so kom ons teken die grafieke weer eens van sin en cos. Like so en so. Ek onthou net altyd cos begin by 1 en sin by 0. En ons soek 270. Nou, om hierdie grafieke te teken, begin ek, weet ek altyd, het gaan na 360 toe. En dan al 4, hierdie in sy halfte, hierdie is nou nie baie mooi geteken nie. Miskien moet ek hom net beter teken. So, wat hy precies so lyk. Waar hierdie 360 is, hier so het ons 180. Hier is ons 180 en dan deel ons het weer in die helft, dan krijg ons 90 hier en 270 daar. Hier is 90 en daar is 270. Alright, so vir sin theta het ons 270 as minus 1. So sin 270 is minus 1 en jy kan kyk op jou calculator en dit bevestig. Plus dan cos 270 is by 0. Al met sin theta. So, hierdie is dan minus cos theta. Hierdie term word 0 en dit is gelijk aan die rechterkant. Ok, so identiteite is gedoen. Laastens gaan ons aan met vergelykings. So, ten die tyd hoop ek jy kan al die basiese trigvergelykings doen, hierdie bevat nou net saamgestelde hoeke. So die vraag sê, of die voorbeeld sê, bepaal die algemene oplossing vir die volgende vergelyking. Nou, hierso is een voorbeeld van waar ek gesê dat, as jy die identiteite uit jou kop uit ken, gaan jy dit dadelijk herken. So as ek sien sin, cos, cos, sin, dan denk ek dadelijk, ek is saamgestelde hoeke. So om te begin, gaan ek hierdie net saamvat, en dit is gelijk aan sin se identiteit, so dis sin theta minus 40 grade, en dit is gelijk aan 0,5. Nou op hierdie punt, ons is nou op hierdie stadium waar jy net jou normale trigrafiek toepas, precies dieselfde, so die enigste deel wat bygekom het, was maar net om hierdie te identificeer en het in hierdie vorm te sit. So nou gaan ons weer die KVO, kwadrant, verwysingshoek en oplossing, so vir kwadrant, het ons sien hierdie is 'n positiewe getal, so waar is sin positief, sin is positief in die eerste en in die tweede kwadrant, so eerste en tweede, right, die verwysingshoek sit ons die inverse van sin op die sakrekenaar, so ons het shift sin 0,5, en dit is 30, en dan los ons op, eerstens vir die eerste kwadrant is net die verwysingshoek, so dit is waar theta minus 40 gelijk is aan 30 grade plus, en omdat dit sin is, is dit 360, die grafiek herhaal homself elke 360 grade en k die veranderlike wat ek in vervang. Right, so om vir theta dan op te los, het ons gelijk aan 30 plus 40, ons vat die 40 oor, en dan vereenvoudig ons theta is gelijk aan 70 grade plus 360 k. En dan het ons of, vir, dit was nou die oplossing vir die eerste kwadrant, nou om die tweede kwadrant, het ons weer eens hierdie
hoek theta minus 40. En dit is gelijk aan 180 minus die verwijzingshoek. So ons het 180 grade minus 30 grade plus die 360 k. Right. So theta is gelijk aan 180 grade minus 30 grade plus 40 plus 360 k. En dit is gelijk aan, so hierdie 2 minus 30 plus 40 geef my plus 10, so hierdie is dan 190 grade plus 360 k. Daar is my oplossing. Vraag 26.1, so bepaal weer eens die algemene oplossing. Hierso het ons sin theta, sin 35, cos theta, cos 35, so hierdie saamgevat, dit is gelijk aan my cos, saamgestelde hoeke, soos cos, my hoeke is theta, plus 35. Oh nee, so as ek die teken verander met cos, so dit word minus 35 grade, en dit is gelijk aan sin 50. Nou, sin 50 is daarom jou die mekaar te maak, maar as het nie een theta bevat nie, is dit net eenvoudig getal. Nou, voor ons begin met die KVO, kyk net, as jy soos dit bijvoorbeeld het, kyk net of hy wel positief of negatief is, want dit is wat ons gaan gebruik om die kwadrante mee uit te werk. So, hierdie is dan sin 50, en sin 50 is eenvoudig net 0,766. So, ons sien, oké, okay, dit is wel een positieve getal. As jy bijvoorbeeld, wat kan ons vat? As ons bijvoorbeeld 190 daan gesit het, as ons bijvoorbeeld sê sin 190, dit lyk positief, maar dit is eintlik een negatieve getal, so kyk maar net altyd wat dat is, so hierdie weet ons is positief, so nou kan ons onself vra, waar is cos positief, en dit is in die eerste en die vierde kwadrant, so as ons ons KVO methode gebruik, die kwadrante is dan die eerste en die vierde kwadrant, die verwysingshoek vat ek nou net die inverse van my getal, so ek het dan shift cos, en my, oeps, daar is nie shift nie, daar is shift cos, en dan, wat ook al my getal is sin 50, maak om toe, en die verwysingshoek is 40 grade, en dan los ons op vir die eerste en die vierde kwadrant. Vir die eerste ene het ons net die verwysingshoek, so ons sê, die hoek, theta minus 35 grade, is gelijk aan, vir die eerste kwadrant, net 40 plus my 360 k, so, weer eens, ons werk nou met cos, so hy is weer 360, so tan is dan 180. Ok, so hierdie is dan net theta is gelijk aan 40 plus 35 grade plus 360 k, en dit is gelijk aan 75 grade plus 360 k. En dan het ons die vierde kwadrant, so theta minus 35 grade is in die vierde kwadrant is het 360 minus jou verwysingshoek, so 360 grade minus my 40 grade plus altyd die 360 k, en theta is gelijk aan 360 minus 40 grade plus 35 grade plus 360 k, en theta is dan gelijk aan, so minus 40 plus 35 geef my minus 5, so dit is dan 355 grade plus 360 k, so daar is my algemene oplossing vir hierdie vergelyking. En dit was vinnig vergelykings, en dan is ons klaar.